Baie welkom binne in die erediens. Ek moet sê vanaand voel vir my so raps warmer eintlik as vanmôre se eredienste. So vanmôre se ouens was dalk 'n bietjie brawer geweest as julle, maar nietemin is ons bly vir elkeen van julle wat vanaand hier so is. Dankie dat jy gekom het. Mag die Here vir jou regtig bederf vanaand. Vir julle ouens wat aanlyn ingeskakel het, mag die Here vir jou ook goed wees daar waar jy is. Kom ek bid vir ons en dan vra ons net die Here se teenwoordigheid. Ag Vader, dankie vir u liefde en vir u genade en vir u teenwoordigheid hier. Vader, dankie vir Jesus en dat U hom gestuur het om vir ons te kom help en vir ons te kom leer en dat hy hier was om sy kerk te vestig. Dankie Here Jesus vir die kerk, 'n plek waar ons almal kan deel wees en waar ons kan behoort en waar ons meer kan leer van U en hoe om beter lewens te lei. So Vader, help ons ook vanaand hier waar ons praat oor kerk en dinge wat fout kan gaan binne in kerk. Mag ons sensitief wees vir dit wat binne in ons eie lewens is, wat ons nodig het om te verander, om te kom op 'n plek waar ons met vreugde U kan dien en U met vreugde na ons kyk. So dankie Here vir U liefde, U genade en U geduld met elkeen van ons. So ons plaas onsself in U hande en vra vir U dat U vir ons mooi sal lei vanaand. Dankie Vader dat ons dit kan vra in die naam van ons verlosser Jesus Christus. Amen. Goed, so ons het 'n reeks oor Openbaring begin en ek dink dis seker die eerste keer, ek weet nie, in die geskiedenis wat ek kan onthou van die kerk wat ons Openbaring, en soos Willie verlede week gesê het, dis baie keer die boek wat die meeste mense versoek om 'n preek oor te, en dis gewoonlik die ding wat dominees die meeste vermy om oor te preek. En die rede daarvoor is ook maar Openbaring word deur verskillende mense verskillend benader en dis baie keer baie sterk opinies wat hierdie ouens het en hulle word al geklassifiseer in sekere plekke as jy opinies het. Daar's die preteristiese benadering, die futuristiese benadering, die historiese benadering en dan die idealistiese benadering. Nou, ek val min of meer binne in die laaste benadering en dis waar ek glo dat hierdie boek van Openbaring is 'n boek wat ryk is aan simboliek. En hierdie simboliek kan eintlik, dis nie tydgebonde nie, dit kan toegepas word in enige era op enige plek in die wêreld, want ek dink die Bybel is lewendig en die Bybel is lewend in die opsig dat ons moet iets kan vat en toepas binne in ons tyd. En dis hoekom ek daai benadering vat. Dan kry jy ook ouens wat post-millennialism is of optimistic amillennialism. En hierdie feite, as 'n ou dit so kan noem, gaan waaroor jy lê teenoor opsig, is ons in die 1000-jarige vrederyk of is ons nie in die 1000-jarige vrederyk nie? En baie van hierdie goeie se opinie oorvleuel eintlik baie. En dit maak dit so moeilik wanneer 'n ou praat oor hierdie. My huiwering, eintlik maar wanneer dit kom by Openbaring, gaan absoluut nie oor die boek nie. Die boek is 'n pragtige boek wat vir ons vertel van Jesus Christus se oorwinning. Dis eintlik die beste boek in die Bybel. My huiwering gaan gewoonlik gepaard met mense, want omdat mense baie lief is om die sensasie te soek wat gepaard gaan met Openbaring, maak dit regtig so moeilik. En dis asof ouens hierdie sensasie soek en dink hulle gaan binne in die eindtye wees en kan sê I told you so. En ek dink vir sulke ouens het ek altyd ek benader dit van hierdie kant af. Ek doen redelik baie begrafnisse hier by die kerk en die laaste jaar en 'n half het ek so 30 begrafnisse gedoen en 20 van daai mense was onder 55 jaar oud gewees. So, as jy dink jy het baie tyd en dat jy 'n lang lewe gaan hê, miskien tot in die eindtye, miskien het jy nodig om bietjie anderster daaroor te dink, dat jou eindtyd dalk gaan opdaag voor die eindtye opdaag. En as ons daai perspektief kan hê, dan kan ons 'n posisie inneem om Openbaring te lees, wat eintlik vir ons help om dit van toepassing te maak op ons eie lewe. En dan is die kommentaar wat, die openingskommentaar wat Joel Beek skryf binne in sy kommentaar is vir my so mooi. Hy skryf daar: Remember that each of these themes applies to you personally, but do not approach Revelation as if it were solving a difficult puzzle. Do what John did, fall at the feet of the Lord Jesus Christ. If studying Revelation doesn't make you bow before the Lord Jesus Christ in wonder, adoration and joy, then you have missed the point of the whole book. Nou ons by hierdie kerk wil baie graag, ons hart is om mense toe te rus, om 'n beter verhouding met God te kan hê en 'n groter liefde vir die Bybel te kan kry. En ons het vir jou gesê, bring jou Bybel, onderstreep hom, maak notas soos wat ons hier deurgaan. En ek wil dit eintlik so trappie verder gevat het vandag en vir jou ook aanmoedig dat
as dit in jou vermoë is om te kan spaar vir 'n studiebybel, dis 'n goeie bederf om jou te help ook om vinniger te groei. En net as 'n aanmoediging daarvan het ek op die agterkant van jou raamwerk 'n tabel gesit wat uit my English study, uit my ESV study Bible uitkom. En dit wys vir ons eintlik die struktuur wat daar is binne in al 7 van die briewe wat ons gaan behandel oor die volgende week. En dit bring jou by 'n makliker verstaan uit van wat Jesus probeer doen het met hierdie ouens. En ek wil jou regtig aanmoedig om miskien vir jou 'n studiebybel ernstiger aan te skaf en tyd te spandeer daarin, want daar's soveel om te ontgin binne in die Bybel. Nou Willie het verlede week hierdie reeks afgeskop en hy het die hele Openbaring 1 in 1 dag gedoen. Vandag het ons net 7 versies, maar dit beteken nie ek gaan korter wees nie. Ons het 'n hele klompie inligting om deur te werk. Nou, die gemeente waarmee ons begin in vers 1 tot 7 is die gemeente van Efese. En ons weet regtig baie van hierdie gemeente. Ek dink van al die gemeentes is hierdie die gemeente waarvan ons loshande die meeste weet. En dit was geen klein dorpie gewees hierdie nie. Hierdie was eintlik soos 'n metropolitan gewees. As gevolg van die ligging waar Efese begin het, wat baie strategies geleef was, het hulle baie vinnig gegroei. En was dit een van die grootste stede gewees in die Romeinse wêreld. En ja, so terwyl hulle redelik jonk was, het hulle dan ook 'n hoofhandelsentrum geword en 'n hawestad gewees. Hulle was 'n sentrum vir afgodsdiens gewees en daar afgodsdienste was daar klomp verskillende van, maar een van die hoof tempels of afgode was Artemis gewees. En vir haar was daar 'n tempel opgerig met 127 pilare waarvan elkeen 16 meter hoog was. So die ouens het baie groot geld binne in afgodediens ingegooi. En prostitusie en losbandigheid was toegelaat geweest. Dit was 'n daaglikse ding geweest. So die plek Efese self was maar 'n plek volgens met baie uitdagings geweest. Maar in die hart van hierdie plek was daar 'n klein gemeentetjie wat baie lief was vir die Here Jesus. Nou, ons lees in Handelinge 20, Paulus wat hy 3 jaar spandeer daar in Efese om hierdie Efesiërs op te lei en vir hulle te help in die kerk daarso te plant. Ander ouens wat ons weet wat deel het van hierdie storie is natuurlik Timoteus en dan sit Aquila, Priscilla en Apollos wat ook deel was van hierdie storie. En daar selfs sprake dat Johannes aan die einde van sy lewe dat het hy ook Efese toegetrek en eintlik basies daar afgetree. Maar waarvoor Efese sal onthou word, is daai fondament van hulle apostoliese lering wat hulle gehad het, wat regtig so inspirerend was, en hulle het 'n evangeliese vuur gehad, wat ons almal kan bewonder. En tog skryf Christus vir hierdie ouens 'n brief met 'n maar in. Maar voor ons die pad nou 'n bietjie vooruitloop, kom ons begin by die begin en ons loop so vers vir vers deur hierdie stukkie. So Openbaring 2 vers 1 staan daar: 'n skrywe aan die leraar van die gemeente in Efese. So sê hy, wat die 7 sterre in sy regterhand vashou en wat tussen die 7 goue lampe rondgaan. Nou daai frase, so sê hy, is nie toevallig deur Johannes gebruik nie. Dit was eintlik baie intentioneel, want dis 'n Ou Testamentiese formule wat die profete gebruik het, toe hulle 'n woord direk van God afgekry het om vir die mense te gee. En hierdie snede, hierdie so sê die Here, of so sê hy, kry ons 65 keer in Esegiel, en 30 keer in Jeremia, en 8 keer in Amos. En as ons kyk na daar waar hy sê, daai hy is met 'n hoofletter geskryf, en dan weet ons ook, die Bybel gee 'n goeie indikasie dat ons met die persoonsnaam van God, Jahwe, te doen het hierso. En dan is dit 'n baie ondubbelsinnige aanspraak van die outeur van hierdie brief wat sê, ek is God, en hierdie is my woorde wat hier gespreek word. En dit maak hierdie brewe nie net gewone kerkkorrespondensie nie, dit maak dit 'n profetiese woord aan die kerk. Dit maak dit persoonlike woorde van die koning van die heelal aan sy onderdane. Nou, Jesus verwys binne in hierdie eerste gedeelte na 7 sterre en 7 kandelare. En die simboliek van die 7 sterre is dat dit die leiers is wat hy vashou binne van hierdie kerke wat hy vashou binne in sy hand. En dis vir my so wonderlik ook om te weet dat God hou die leiers van hierdie kerke binne in sy regterhand, en die kerk behoort aan hom. Dit behoort nie aan die leiers nie, dit behoort nie aan die ouderlingraad nie, dit behoort nie aan die getrouste lidmate van daai gemeente nie. Hy hou hulle styf vas. Die Griekse woord is kratein, dit beteken hy hou hulle sterk en definitief vas. Die volgende ding wat ons daarvan gelees is die 7 kandelare.
En hierdie kandelare beweeg Christus rondin, tussen hulle. En hoe wonderlik is dit ook om te weet, dat God nie, hy's nie 'n afstand God nie. Hy kyk nie vanaf die hemel na dit wat ons doen hier op aarde nie. Hy beweeg binne in ons kerk, en hy beweeg tussen kerke rond. En hy het 'n gemeenskap met sy heiliges, wat hier in sy kerke is. En is eintlik so mooi, dat ons dan weet, dat hy weet wat in elke vergadering gebeur. Hy weet wat in elke gebed gesê word. Ongelukkig ook weet hy van elke verraad wat gepleeg word, en elke treurige gebeurtenis wat binne in 'n kerk plaasvind. Maar ons weet dat ons God 'n God van teenwoordigheid is, en dis vir ons 'n wonderlike ding om te weet. En ek dink vir die Efesiërs is hierdie bekendstelling in hierdie brief baie inspirerend en baie bemoedigend geweest, maar ek dink dit is ook baie intimiderend, want God is hier, en God sien, en God weet alles. Jesus gaan oor daar in vers 2 en 3, en dan loof hy hierdie Efesiërs. Hy sê, ek weet alles wat julle doen. Ek ken julle onvermoeide arbeid en julle volharding. Julle kan nie slegte mense verdra nie. Julle het ondersoek ingestel na die mense wat voorgegee het dat hulle apostels is en dit nie is nie, en gevind dat hulle leenaars is. Verder volhard julle ook. Julle het baie vir my naam verduur en julle het nie moeg geword nie. En Jesus begin en hy gee hulle eintlik regtig werklike en opregte lof vir dit wat hulle doen. En dit is vir my so mooi, want ons as mense, wanneer ons 'n probleem by iemand wil gaan aanspreek, gaan ons baie keer direk na die probleem toe. Ons konner iemand sommer net daar aan ons, en ons sort hulle gou uit. Maar Jesus kom en hy sê vir hulle eerste, hoorie, ek is lief vir julle, en ek het van die dinge wat julle doen is vir my regtig mooi, en hy bemoedig hulle deur hierdie dinge. En daar's 3 dinge waarvoor hy hulle bemoedig in vers 2. Die ene is daai onvermoeide arbeid wat hulle gedoen het. Nou, hierdie was 'n gemeente gewees wat regtig hard gewerk het. Hulle was nie 'n lui, selftevrede kerk gewees nie. Hulle het die sweetdruppels van diensbaarheid aan die koning het hulle regtig geken. Die tweede ding waarvoor hy hulle prys is volharding. Dat hulle nie pad gegee het onder druk van die omstandighede waar hulle in was nie, en die omstandighede in Efese was regtig moeilik geweest. Nou jy moet weet, as die Romeinse regering die ekonomie beheer en die afgodsdiens beheer, dan is daar 'n verwagting dat jy deelneem aan hierdie keiserkultus wat daar aangaan, dat jy regtig moet inval by alles wat losbandig ook gebeur binne in hierdie, en so vir die Efesiërs was dit moeilik geweest om stroom op te swem en teen hierdie goeters te gaan, en dit het regtig volharding gevat. So Jesus het hulle geprys daarvoor. En die derde ding waarvoor hy hulle prys hierso is dat hulle ondersoek ingestel het. En basies wat dit oorgaan is onderskeidingsvermoë wat hulle gehad het om die ouens wat vals leraars was en met alternatiewe motiewe in hulle midde ingekom het, om hulle te toets en hulle te ontmasker. Nou Paulus het jare terug toe hy by hulle gebly het in Efese, het hy hulle eintlik gewaarsku, Here, hierdie is iets wat in julle toekoms gaan lê. Ons lees daar in Handelinge 20 vers 29 tot 30. Ek weet dat daar na my vertrek wrede wolwe onder julle sal indring, en hulle sal die kudde nie ontsien nie. Ja, uit julle eie geleedere sal daar mense na vore kom wat met leuns die gelowiges agter hulle aan wil probeer verlei. Nou, hierdie Efesiërs het hierdie waarskuwing regtig ernstig opgeneem, en hulle het begin voorberei, en hulle het seker gemaak dat hulle teologie en hulle fondamente goed was. En wanneer hierdie ouens gekom het en hulle as apostels voorgedoen het van 'n breër kring, van 'n groter apostoliese kring, kon hulle identifiseer, en Andronikus en Junia was 2 van die mense wat daarbey betrokke was. Maar hulle het hierdie ouens getoets en hulle het hulle leer bewys dat hulle bedrieërs is. So Efese was 'n gemeente gewees wat teologies regtig baie wakker was, en in 'n tyd wat misleiding algemeen was, waar ouens met 'n glimlag en 'n Bybelversie mense regtig oortuigend verlei het en agter hulle aangesleep het, was hierdie ouens 'n kerk wat sterk gestaan het te midde van dit, en ons kan hulle beny vir dit. Vers 3 gaan ook voort en sê, julle het baie vir my naam verduur sonder om moeg te word. Volharding vir hierdie ouens was nie 'n tydelike staat gewees nie. Dit was 'n lewenswyse by hulle gewees om volharding te kweek, en dis 'n wonderlike kenmerk, dat hulle vasberade was, dat hulle standvastig was, en dat hulle beginselvasheid gehou het te midde van al die dinge wat met hulle gebeur het. En tog kom ons dan nou hier by vers 4, waar Jesus eintlik hierdie lof onderbreek met 'n maar. En
Christus sê vir hulle, ten spyte van al hierdie goeders wat julle reg gedoen het, nietemin van dit wat my regte plesier gee met julle, het ek 'n aanklag teen julle. En ons lees in vers 4 sê hy, maar ek hou dit teen jou, dat jy jou eerste liefde versaak het. Nou, versaak beteken om iets te laat vaar, om dit agter te laat, of om jou plig of jou verantwoordelikheid ten opsigte van dit te versuim. Dis nie 'n liefde wat verloor is soos 'n bos sleutels nie. Hierdie was grove nalatigheid gewees wat hier gebeur het. En hulle sin was eintlik maar 'n daad van verlating gewees wat gebeur het. En wat ontstellend is dat niemand van hulle agtergekom het wat besig was om binne in hulle gemeente te gebeur nie. Vir alle praktiese doeleinde was die kerk gesond gewees. Die leraars het die regte dinge gedoen. Die mense het die regte dinge gedoen. Hulle was alles reg, maar hulle het hulle eerste liefde versaak. So wat is hierdie eerste liefde waarvan hier gepraat word? In die algemene praktyk, as ons praat van eerste liefde, dan spring ons gedagtes dadelik daarna dat ons eerste liefde Christus moet wees en ons toewyding aan hom. En dan moet ons liefde daarna mekaar wees, ons moet werk gaan. Maar die konteks van hierdie gedeelte suggereer dat daar iets anderster is. En ons lees eintlik 'n belangrike ding ten opsigte van 'n kandelaar wat 'n getuienis moet wees in 'n later gedeelte van Openbaring 11 vers 3. Vers 3 en 4 lees so van die twee getuienis wat daar geïdentifiseer word. En ek sal aan my twee getuies met sakklere opdrag gee om die wil van God vir 1260 dae lank te verkondig. Hulle is die twee olyfbome en ook die twee kandelare wat voor die Here van die hele aarde staan. En in Matteus 5 vers 14 en 16 lees ons ook eintlik van hierdie ligte wat op 'n staander gesit moet word, sodat die getuienis uitgedra kan word. Daai verse sê, julle is die lig vir die wêreld. 'n Stad wat op 'n berg lê, kan nie weggesteek word nie. Ook steek 'n mens nie 'n lamp op en sit dit onder 'n emmer nie, maar op 'n lampstaander, en dit gee lig vir almal in die huis. So 'n kandelaar is 'n getuie, en in hierdie geval is die kerk ook 'n getuie. En dit is 'n getuienis wat aktief en deurlopend beoefen moet word. En ons moet dit vandag steeds doen. Nou as jong gemeente het hulle dit regtig reg gekry. Teologies was hulle baie goed gewees. Met oortuiging het hulle getuig van Christus se werk en hulle was vurig gewees. En hulle het met vreugde die evangelie gedeel met ander mense. Maar soos wat tyd aangegaan het en soos wat tyd in enige gemeente kan aangaan, het dinge begin draai en het die fokus eintlik maar begin verskuif. Daar waar hulle aanvanklik hulle eerste liefde uitgebars het uit die mure uit, soos wat lig uit 'n lamp uitkom, het dit omgedraai en inwaarts gedraai en hulle het soveel meer energie spandeer om die grense en die perke van die kerk eintlik te bestuur. Hulle het soveel energie spandeer om vals profete te identifiseer en hoe meer hulle dit gedoen het, hoe minder en minder het hulle gefokus dat hulle werk eintlik was om die evangelie buite die kerk se mure uit te dra. Hulle lamp was steeds daar, hulle lig het steeds geskyn, maar dit het al dowwer en dowwer begin word. En dis 'n realiteit in ons tyd ook. En Jesus waarsku ons eintlik in Matteus dat dit iets is wat ook gaan gebeur. Daar staan in Matteus 24 vers 12 tot 14. Omdat die minagting van die wet van God sal toeneem, sal die liefde baie verkoel. Maar wie tot die einde volhard, sal gered word. En hierdie evangelie van die koninkryk sal die hele wêreld verkondig word, sodat al die nasies die getuienis kan hoor. En eers dan sal die einde kom. En toe ek hierdie lees ook, dis ek net so, hoe ver lê die versuiming om te getuig en verkoelde liefde regtig uitmekaar uit, waar ons Jesus ontstel daarmee. 'n Kerk kan teologies akkuraat wees en evangelies morsdood wees. Dis 'n korrekte stelsel sonder 'n siel en ons moet waak daarteen. En soos wat Jesus altyd doen wanneer hy ons wys op die foute wat ons doen, wys hy ons ook op maniere hoe ons dit kan regmaak. En hierdie sien ons, die oplossing daarvoor sien ons in vers 5. Daar staan, onthou dan waarvan jy uitgesak het en bekeer jou, gaan doen weer wat jy vroeër gedoen het. Anders, as jy nie tot bekering kom nie, sal ek na jou toe kom en jou kandelaar van sy staanplek af verwyder.
So die Here gee vir ons leiding in wat om te doen, maar hy gee ook vir ons 'n waarskuwing van wat gaan gebeur as ons nie doen nie. En die 3 dinge of dis 3 oplossings of 3 opdragte wat hy ons eintlik gee, is die eerste ene daarvan onthou. Hulle moet gaan onthou. Hulle eerste stap na herstel is nie 'n kursus of 'n konferensie wat hulle moet bywoon nie. Hulle eerste stap is om herinnering te doen, om te gaan kyk wat het gebeur binne in hulle verlede. En waar was hulle toe hulle op 'n beter plek was? Die verlore seun in Lukas 15 se draaipunt het gekom toe sy gedagtes tot hom gekom het en hy teruggekom het en besef het maar ek was beter toe ek by my vader in sy huis was as hier waar ek nou was en dis waar sy herstel gekom het. En vir hulle beteken dit ook om terug te gaan en te gaan kyk hoe was ons toe ons nog 'n jong en vurige gemeente was en aan die brand was vir Jesus. En dan kan ons hierdie ding regtig vir ons persoonlik maak. En jy kan vir jouself vra, onthou ek nog hoe ek gevoel het toe Jesus die eerste keer, toe ek verstaan het wat hy vir my gedoen het en waarvan hy my bevry het. Onthou ek nog daai vreugde en daai oorgawe waarmee ek kon lewe en die opwinding wat ek gehad het om te deel met iemand anderster. Die volgende ding wat hy vir hulle sê hulle kan doen, is om hulle te bekeer. Nou bekering is nie net 'n gevoel nie. Bekeer is 'n hele nuwe rigting wat jy moet inslaan. En daar's 'n noodsaaklike dringendheid altyd aan hierdie, want nie een van ons het die hoeveelheid tyd wat ons dink ons het nie. Ons moet dit doen, ons moet bekeer en draai om en ons moet dit nou doen voor dit te laat is. En bekering kyk ons eintlik daarna dat die 2 dinge wat daarmee gepaard gaan, gesinsverandering en 'n gedragsverandering, dis deel van een stap. Ons moet dit albei op een slag doen. Ons moet nie hierdie 2 dinge apart doen nie. Die derde ding wat hy vir Efese aanbeveel is, gaan doen weer daai eerste werke. Terug na die basics toe. Gaan kyk na daai eerste passies wat jy gehad het as 'n nuutgebore Christene in 'n nuutgebore kerk en gaan spandeer tyd saam met die Here binne in sy woord. Gaan bid weer vir verhouding. Gaan bid wat 'n gesprek is en nie net 'n pligspleging wat jy doen nie. Gaan soek weer na daai vreugde wat jy gehad het in die samekomste. Hier waar ons bymekaar kom in die kerk en ons Christus kan vier. Gaan soek weer na daai vreugde en gaan soek ook weer na daai brandende begeerte om Jesus met iemand anderster te gaan deel. Want anderster is daar gevolge en hier is die gevolge. As jy nie bekeer nie, dan gaan Christus die kandelaar verwyder. Nou dit beteken nie, Jesus het 'n groot bos sleutels en as ons nie hierdie week gedoen het wat goed is, hy deur die week gaan kom en al die deure gaan sluit en volgende week kan niemand van ons in die kerk inkom nie. Dis nie heeltemal hoe dit werk nie. Dis eintlik baie erger. Wat hierdie gedeelte sê is hulle kan voortgaan as organisasie, maar nie meer as 'n tuiste van die lewende God nie. So kan God homself onttrek van 'n kerk af? Die Ou Testament sê vir ons, dit is moontlik. Ons lees die storie van Ikabod, daarso in 1 Samuel 4, en dis 'n gedeelte waar hy gebore is, en toe hy gebore is, het sy ma hom Ikabod genoem, en dit beteken, die heerlikheid van die Here het ons verlaat. Nou, sy voorgangers, wat Eli, Phinehas en Hofni was 'n paar ander kalante gewees. En as gevolg van hulle dade en hulle handelinge, het God dit so laat gebeur, dat die ark weggevoer is en uit hulle teenwoordigheid uit weggeneem is. So, die tempel was nog daar gewees, maar die teenwoordigheid van die Here was nie meer saam met die Israeliete gewees nie. En ek dink dit is 'n baie ernstige waarskuwing, waarna ons regtig vandag moet let. En dis dat God sy teenwoordigheid van ons kan wegvat. En terwyl dit regtig 'n swaar ding is om te oorweeg binne in enige iemand se hart en gedagtes, dink ek dis hoekom Jesus weer kom en hy 'n tweede keer lof gee aan hulle. Want ek dink as hy op hierdie noot sou geëindig het, sou hierdie manne vreeslik mismoedig gewees het. So hy kom en hy gee hulle nog 'n aanmoediging daar in vers 6, sê hy, maar dit tel in julle guns. Jy haat die dade van die Nikolaïte, wat ek ook haat. En hulle word geprys vir hulle weerstand wat hulle gegee het teen hierdie Nikolaïte. Nou, wie hierdie ouens was, is ons nie heeltemal seker nie. Wat hulle geleer het, is ons ook nie heeltemal seker nie. Wat ons weet van hulle, is daar 'n goeie indikasie was, hulle amper soos 'n tipe van 'n Christen sekte was. Hulle was baie goed met dwaallering gewees, en wat hulle eintlik gesê het vir die ouens is, dis oukei om God te dien en afgodsdienst saam met dit te doen. Dis oukei om die Here te dien en deel te neem aan tempelprostitusie.
Jy kan afgodsetes gaan bywoon, terwyl daai ouens hulle afgode dien, en dis okay om ook deel te neem in die keiserkultus. Hulle vorm van misleiding is baie gepas aan dit wat maar eintlik deur die eeue gebeur wanneer mense mislei word. En dis om te sê, ons het 'n moderner, nuuter weergawe. Ons het 'n beter insig van die Christelike geloof. En mense word met 'n glimlag en 'n verdraaiing van 'n versie gelok in 'n verkeerde rigting toe. En dis presies wat hierdie Nikolaïte gedoen het. En die ouens in Efese het dit gehad, dit wat hulle gedoen het. En Jesus prys hulle en sê, ek haat hierdie dinge ook. En dis baie kragtige taal vir die God van liefde om te gebruik. Om te sê, hierdie dinge wat julle haat, dit haat ek ook. En ek dink die eerste ding wat ons daaruit kan leer is dat die God van liefde wat sonde haat, wil hê dat ek en jy ook sonde moet haat. En dan bring ons hierdie ding terug na ons toe. Hoe lyk dit by jou? Want dit is baie maklik om na iemand anders se sonde te kyk en hulle sonde te haat. Maar hoe lyk dit wanneer jy na jou eie sonde kyk? Kyk jy na jou eie sonde met 'n haat? Hoe kyk jy na dit as jy besef dat hierdie dinge wat ek doen, maak dat God sy teenwoordigheid van my wil onttrek? En dit is belangrik vir ons om te fokus, om miskien daai perspektief te hê, dat daar 'n moontlikheid van 'n skeiding tussen ons en God is, wanneer ons aanhou om hardkoppig te wees en te volhard binne in ons eie sonde. Jesus sluit hierdie brief af met 'n algemene bemoediging daar in vers 7. En dis 'n belofte vir almal wat oorwin. Vers 7 lees so: Laat die wat ore het, luister na wat die Gees aan die gemeente sê. Aan wie oorwin, sal ek te ete gee van die boom van die lewe wat in God se paradys staan. Nou toe ek haar eerste gedeeltetjie gelees het, laat die wat ore het, luister, het ek ook sommer aan die grappie gedink van die ou wat met sy vrou gepraat het en gesê het, liefie, partykeer voel dit vir my asof jy my aspris ignoreer, het jy dalk selektiewe gehoor? En sy draai om en sy kyk na hom, sy rol haar oor en sy sê, vir die 5de keer, Fred, dis hoender. Ons maak partykeer so met God ook, as hy met ons praat, dan maak of ons hom nie gehoor het nie. Laat die wat ore het, luister, kwalifiseer almal van ons, want God kan op een of ander manier 'n inspraak binne in ons lewe kry. Daar's nie, sê nie, hierdie versie sê nie, die Efese moet luister nie. Dit sê nie, hierdie ouens moet luister nie, dit sê, laat die wat ore het, luister, en dit beteken elke gemeente deur elke eeu. Dit beteken elke Christen deur elke eeu. Die Heilige Gees spreek vandag steeds. En die vraag is, het ons ore? Van die harde realiteit hiervan is, jou reaksie bepaal die posisie van jou hart ten opsigte van hierdie. Dan sê hierdie vers ook aan wie oorwin. Nou Jesus praat nie hier van 'n algemene oorwinning nie. Hy praat nie daarvan dat jy 'n algemene oorwinning oor sonde of miskien 'n geestelike oorlog gevoer het en oorwinning daar. Hy verwys spesifiek na iets binne in hierdie gedeelte. En hy verwys na die grootste probleem wat binne in hierdie teks lê, in die oorwinning daarvan. Dis die oorwinning om oor daai koue hart te kom wat nie wil getuig nie. Want 'n hart wat nie opgewonde is nie, kan nie ander mense opgewonde maak nie. En hy vra regtig, oorwin hierdie hart en oorkom dit. En hierdie oorwinnaar, vir hom is daar 'n beloning. Daar's 'n belofte. Ek sal hom iets te ete gee. En die res van die vers lees ons daar eintlik so half, maar hy vat ons terug na die paradys toe. En dis eintlik kan ons daarna kyk ook in 2 sinne. Die eerste sin is, ja, daar's 'n ewigheidswaarde aan daaraan te koppel. Hy sê vir hierdie ouens in Efese, julle weg is gebaan, julle gaan hemel toe. Dit sal julle beloning wees. En ek dink dis so groot belofte vir ouens waarvan hy gedreig het om sy teenwoordigheid weg te vat. Maar dis dan nou ook in 'n tweede sin beteken dit dat daai agteruitgang wat ons ook partykeer ingaan, kan omgedraai word. En dit kan die effek daarvan, want dis nie 'n eendag ete wat God vir ons wil sê nie. Hy sê nie daar, ek gaan julle een dag van die boom van die tuin in Eden gee nie. Hy gaan julle in julle teenwoordigheid. En dis vir ons so bemoediging dat as ons teruggaan na ons eerste liefde, wanneer ons getuig, dan wil God ons bederf met sy teenwoordigheid.
Hierdie Efesiërs het miskien gekom op 'n plek waar hulle eerste liefde versaak het, maar Christus het hulle nooit versaak nie. En dis hoekom hy 'n brief vir hulle stuur, hoekom hy 'n oproep aan hulle gee, hoekom hy hulle 'n waarskuwing gee, maar hy dreig hulle nie ook net sonder om hulle ook die pad terug te wys na hom toe nie. Hierdie Efesiërs is opgeroep om te bekeer van die weë wat hulle op was. En hierdie weg is oop, hierdie weg is gebaan deur Jesus Christus en hy het dit reeds gedoen. Hy is die een wat tussen die kandelare loop en hy is die een wat self die eerste lig was binne in die duisternis. En vir 'n groot gedeelte was die Efesiërs miskien onbewus van dit wat tot Jesus dit onder hulle aandag gebring het. En dan wonder ons, waarvan is ons onbewus? Weet ons van die koue plek waarop ons is? Het my hart dalk koud geword? Het my vlam dalk verloor? Weet ek nog hoe dit voel? Ek dink die ding wat ons almal hierso kan weet is dat ja, ons vat ons afdraai paaie, maar die uitnodiging wat Christus aan die gemeente in Efese gerig het, is 'n uitnodiging wat nog steeds vir my en jou staan. Hy wil ons graag help, hy wil graag van die boom van die lewe vir ons gee. Hy wil graag sy teenwoordigheid gee. Die Gees roep ons steeds en ons kan steeds op hom antwoord. Hy het die weg gebaan en nie omdat ons dit verdien het nie, maar omdat hy dit betaal het. En miskien moet ons 'n oomblik hierby stil staan en vra, hoekom is hierdie 'n ding? Hoekom is die versaking van ons eerste liefde om te getuig van ons grootste liefde 'n ding vir God? Kom ek verduidelik vir jou hoe God oor jou voel. Die wetenskaplikes sê die gemiddelde mens het 100,000 hare op sy kop. God sê vir ons in die Bybel, daar sal nie 'n haar van jou kop afval sonder dat ek nie daarvan weet nie. En daar val gemiddeld 50 tot 100 hare van jou kop af elke dag. Nou, as ons 'n paar honderd mense is hierso, dan jy gaan dalk een persoon reg kan skat en sê 99.563 en jy gaan reg wees vir 5 minute tot daai haar afval en jy gaan nie weet nie. Maar wat dit vir ons sê is dat jy het waarde. God let op want hy weet presies binne elke oomblik nou en hierna hoeveel hare jy op jou kop het. Jy's belangrik vir hom en hy let na jou. Hy het gedagtes oor jou. En Dawid skryf eintlik so mooi in Psalm 139 die hoeveelheid gedagtes wat hy oor jou het. Vers 17 en 18 lees so: Hoe wonderlik is u gedagtes vir my, o God, hoe magtig hulle almal. As ek hulle sou wou opnoem, hulle is meer as wat daar sand is. En as ek daarmee klaar is, sou ek steeds met u te doen hê. Nou, growwe sand word geklassifiseer as sand wat min of meer 1 millimeter diameter het. En die ouens wat goed is met hulle sompompies, het gaan berekeninge doen om te kyk hoeveel daar binne in 'n kubieke meter kan inpas. En die sompompie sê, die antwoord daarvan sê, dis tussen 1 en 1,3 miljoen korreltjies sand wat binne in 'n kubieke meter sand inpas. Nou, 'n kubieke meter sand sit jy op 'n bakkie met redelik gemak. As jy 'n ton kan sleep, dan kan jy dit doen. En as hierdie gedeelte sê, God het een gedagte vir elke korreltjie sand op die planeet, hoeveel dink God nie aan elkeen van ons nie? En God mors nie tyd om te dink aan dinge wat nie belangrik is nie. So ek en jy is vir hom regtig belangrik. Wat wonderlik is hiervan is God kan nie oordryf nie en God kan nie jok nie. As hierdie in die Bybel staan, dan kan ons verseker daarin wees dat hy regtig baie aan ons dink en dat ons waarde het. Nou, as ons kyk wat se waarde mense aan mense heg, dan is die mensdom so bietjie ons val 'n bietjie kort waar ons waarde aan mense sit in ons trekrekord. Maar hoe lyk dit wanneer God ons waarde bepaal? Geen wyse mens sal doelbewus onwinsgewende transaksies maak nie. En God sal ook nie. So wanneer Petrus kom en sê, God het 'n duur prys vir jou betaal, dan is daar reeds 'n waarde op jou gesit. God het 'n waarde van jou bepaal, hy het 'n bod op jou ingesit en hy het 'n prys betaal. En die prys van hierdie waarde lees ons in Johannes 3 vers 16. God het die wêreld so lief gehad dat hy sy enigste seun gegee het. Jou waarde is gelykstaande aan God se kosbaarste besitting, sy seun. En ek dink die mind-blowing gedeelte hiervan is dat as jy 1 sent minder werd was,
dan was dit 'n onwinsgewende transaksie, 'n onwyse transaksie, en God sou dit nie gedoen het nie. En daarom weet ons jou waarde is so groot. Die vraag is, verstaan jy hoeveel jy werd is? Wat doen ons met daai waarde? Verstaan jy hoekom dit vir God belangrik is dat jy vurig is oor hierdie? Want daar gaan mense hel toe. Daar gaan mense verlore vir wie daarvoor klaar betaal is. Dis nie omdat Jesus te min betaling was nie. Deels is dit omdat ek en jy nie wil getuig nie. Ons wil nie Jesus uitbring by hulle nie, want dis ongemaklik. Ek wil graag 'n private geloof hê. Ek weet nie hoe nie. Ek is te besig. Daar's 'n legio redes vir wat ons hierdie doen. Maar daar is 'n pad terug. Soek weer jou passie, sê Jesus. En na aanleiding van hierdie brief kan ons teruggaan na die ou dinge. Ons kan gaan onthou, ons kan bekeer en ons kan teruggaan na die eerste dinge waarvoor ons lief was en wat ons naby aan hom gebring het. So ek het 'n paar dinge daar op jou raamwerk gesit wat jy kan toepas hierdie week, wat ek jou wil uitdaag, wat voor ons by die volgende brief kom. Probeer hierdie dinge in jou lewe, sodat ons kyk of ons lewens kan draai en hoe hierdie dinge eintlik maar jou getuienis weer in gestalte kan bring binne in jou eie lewe. Die eerste ene is, oefen onthou. So, om hierdie te gaan doen, gaan jy so 15 minute uitsit en jy gaan sommer net terugdink na 'n tyd in jou lewe wat jy regtig onthou, wat jy innig lief was vir Jesus en wat jy aan die brand was vir hom. Daai tyd wat jy graag die evangelie wou gedeel het, wat dit vir jou 'n plesier was en nie vir jou soos 'n plig gevoel het nie. En hierdie is nie 'n oefening in nostalgie nie. Dis 'n oefening om te kyk waarvan ons moet bekeer, waar het ons verkeerd gegaan en wat is ons eintlik nou besig in ons lewe. Die tweede ding wat jy kan doen is eerlike introspeksie. En hier kan jy vir jouself vra, miskien is ek 'n Efesiër, want hulle was vir 'n groot mate blind vir die dinge wat hulle gedoen het. Hulle het die korrekte leer gehad, maar hulle het koue harte gehad. Hulle het die regte aktiwiteite gedoen, maar hulle vlam was verlore. Miskien het jy die regte ding op die regte plek gesê, maar dit sonder liefde gedoen. En Paulus skryf in 1 Korintiërs 13, as dit sonder liefde is, dan beteken dit niks nie. Ons moet let daarop. Die derde ding is oudtydse oordenking. Wat het jy gedoen toe jy die naaste aan die Here was? Daai dinge wat jy gedoen het en wat jy miskien agtergelaat het. Stilte tyd om iets van God te hoor en nie net om kennis oor hom in te samel nie. 'n Gebedslewe wat lewendig was en verhouding te bou. Dit was 'n gesprek gewees en nie net 'n inkopieslys of 'n to-do list vir hom gewees nie. 'n Vierde ding wat jy kan doen is grenslose getuienis. Die Efesiërs het hulle getuienis na buitekant toe verloor. En ek dink wat ons vir onsself kan vra is, hoe lyk my getuienis na buitekant toe? Weet mense buite my kringetjies dat ek 'n Christen is? En ek praat nie hier van evangeliseer nie. Miskien kan jy dalk sommer net vir 'n werkskollega met wie jy nog nooit gepraat het nie gesê, "Jesus, die Here was goed vir my gewees," en dit verduidelik. En binne in daai plant jy saadjies van verwondering van wat het hierdie ouens wat ek dalk nie het nie. Sonder dat jy enigstens die evangelie aan hom verkondig, kan die Heilige Gees dinge binne in hom doen wat absoluut wonderlik is. En dan die laaste ene, eenvoudige aanbidding. En ek dink partykeer is ons grootste probleem groot mens geloof, want ons raak groot en ons raak slim en ons het lekker redenasies van hoekom dinge nie kan werk nie. Miskien het ons net nodig om terug te gaan na die geloof van 'n kind toe en te kan sê, maar ek besef wat Jesus vir my gedoen het, ek besef dat hy my liefhet en ek besef wie hy vir my is en dat ons hom kan loof. En hoe wonderlik sal dit nie wees dat hierdie dinge eintlik maar kan oorspoel in 'n plek waar Jesus op die einde van die dag na ons kan kyk en vir ons kan sê, ek kan sien hierdie gemeente het my lief, want ek kan dit ook sien binne in die getuienis wat hulle vir my lewer. En mag dit dan nou so wees? Mag dit so wees dat jy in hierdie week regtig moeite gaan doen om te kyk, is ek nog 'n getuienis vir die Here? Nou ons gaan afsluit met 'n lied, Song of the Saints, lied van die heiliges, waar ons gaan sing. Dit is ons getuienis wat ons wil uitdra, die opgewondenheid wat ons het, dat ons 'n Vader het wat vir ons 'n seun gegee het om ons te bevry, en hy wat ons vir ons so mooi gehelp het. So mag die Here jou regtig mooi help en lei binne in hierdie week, sodat ons kan bederf word met sy teenwoordigheid, want hy wil dit graag doen. So kom ek bid vir elkeen van ons en dan sluit ons die diens af. Ag Vader, dankie
Dankie dat ons na U toe kan nader, 'n plek van waar ons besef, ons is regtig maar swak. En ons is regtig nie goed, selfs binne in die dinge wat ons probeer nie, wat ons dink ons is goed in nie. Ag so Here, ons kom sit onsself in die hand en ons kom vra vir U eerstens vir vergifnis. Jammer dat ons getuienis verloor, dat ons partykeer so ingetrek is en nie U naam in die nuus wil deel nie, en dit terwyl dit soveel vir U gekos het. Here, help ons om U naam uit te dra asseblief. Help ons om 'n getuienis te wees vir die wêreld, sodat mense kan sien hoe wonderlik U is, en dat te midde van omstandighede wat baie keer nie ideaal is nie, ons 'n wonderlike en vol lewe kan lei. 'n Lewe waar U saam met ons loop, waar U ons karakters help sterker word, waar U in ons as mens inbou, en daar waar U 'n gemeenskap met ons het. Here, ek dink dis ons grootste vrees, dat U teenwoordigheid van ons sal onttrek. En Here, ons kom sit onsself in U hande vir dit, en vra Here asseblief, help ons dat ons lewens sal lei, heilige lewens, wat U eer gee. En ons kan dit hierdie nie uit onsself uit doen nie. Ons het so U inspraak nodig, Here. So in hierdie oomblik asseblief, stort die Heilige Gees uit op ons, in ons en deur ons, na 'n wêreld toe wat U so nodig het. Dankie Vader vir U liefde, vir ons, vir hierdie kerk, en dat ons U kan eer, dat ons hier kan saamkom en kan getuig van 'n groot en 'n magtige God. Here, ja, ons het U so lief, en ons probeer. Dankie vir die geduld, dankie vir die liefde, en dankie vir die leiding. Mag elkeen van ons wat ore het, hoor. Ons vra dit in Jesus naam. Amen.